jou gees, sing hom met jou hart uit, ons gee hom die eer, amen. And we sing glory to his name. Glory to his name. Into my heart was the blood of life. Glory to his Halleluja, kom ons gee die Here die grootste lof wat ons kan in hierdie kerk, amen. Prys die Here, sê 'n bietjie halleluja. Dankie vir die kruis, Here Jesus, amen. Ons bring U al die lof en al Die tema van my boodskap is die krag in die bloed. Ek wil juis by hierdie geleentheid vandag met u 'n oombliekie daaroor praat. Nou ek gaan by 'n aanloop begin en baie dankie pastoor en dankie Cecile en dankie vir die raad en hoe dit ook al sê vir die voorreg wat ons het om hier te kan wees. Wanneer ek met u praat oor hierdie saak, het ek 'n paar aanlope wat ek net eers wil gee, wat u duidelik moet verstaan en wat ons in hierdie tyd net moet na kyk. Nou ek wil so begin om te sê dat Satan se grootste vrees is die bloed van Jesus. Jy sien dis Paasnaweek. Dit gaan vandag oor Goeie Vrydag en alles gaan oor die kruis en oor die bloed van Jesus. Ek wil 'n baie besonderse skrif vir u aanhaal uit Openbaring 12:11 en ek wil dit ook my skrifgedeelte maak, maar ek gaan dit net vir u quoteer want ek glo u moet nou al kennis neem daarvan dat die Bybel sê in Openbaring dat julle sal die vyand oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van jou getuienis. Kan u 'n groter amen sê as dit? Halleluja. U moet Pinkster wees vandag, hoor. Amen. Ons is nie in 'n dooie besigheid hier nie. Luister kerk, ek wil vir u sê dat daar's twee dinge wat baie pertinent uitstaan. Nommer 1 is dit die bloed van Jesus. En nommer 2 sê, is dit die woord van jou getuienis. Kan ek dit so vir u stel, met ander woorde, wat jy sê oor die kruis en wat jy sê oor die bloed van Jesus, dis wat in hierdie môre vir jou en my tel. Dis hoekom dit Goeie Vrydag is. Dis hoekom ons dit 'n Paasnaweek noem. Jy sien, jy moet kan verklaar wat Jesus vir jou gedoen het om hierdie evangelie te maak werk. Ek hoop jy het gehoor wat ek sê. Jy moet by die bloed uitkom, vriend. En wanneer jy by die bloed uitkom, sal hierdie evangelie relevant word en sal hierdie evangelie vir jou 'n ja en 'n amen word. Kom ek sê dit vir u dat as Satan sy wil kan hê, sal hy nie toelaat laat daar gepraat word of gepreek word oor die kruis of oor die bloed van Jesus nie. Het u gehoor wat ek sê vanmôre? Luister, dit is so, die intendens van die kerk is in hierdie dae om die kruis amper te vermy en om mense te leer om goed te voel in plaas van om goed te doen. Halleluja. Toe maar julle sal nou regkom. Hou vas. Laat ek dit sommer sê, geliefde, en verstaan my mooi, dat die kerk is nie 'n entertainment center nie.
Halleluja, daar's 'n beter amen nou. Laat ek dit vir u sê, dat die kerk is die liggaam van Christus Jesus. En is hier waar ons die Here dien en waar ons hom aanbid as ons redder, ons verlosser en ons saligmaker. Kan ek 'n amen kry? Jy sien die vroukie, die vrou wat in die Bybel, die Samaritaanse vrou in Johannes 4. Nou kom Jesus by haar en dan praat Jesus met haar. Hy sê sekere dinge en hy haal dinge aan en hy vra vir die water en ons ken almal die storie baie goed. En toe die vrou by 'n punt kom, toe sê sy, maar meneer, ons is geleer dat ons moet aanbid hier in Samaria, was ons daar by die berg Gerizim. En sy sê, dis hier waar die put van Jakob was. En ons is geleer dat ons hier moet aanbid. En nou sê julle, ons moet in Jerusalem gaan aanbid. En dan antwoord Jesus hierdie storie, vrou, daar kom 'n tyd en die tyd is nou, dat julle in gees en in waarheid moet aanbid. Kyk, ek glo dat Jesus en die hemelse kerke wat nog in gees en in waarheid kan aanbid, kan ek 'n amen kry. Luister mooi. Wat beteken dit om in gees te wees? Dit beteken wanneer jy met jou gees aanbid, dat dit 'n verinnerlike verhouding met jou hart is. Jy's nie besig, hoor mooi, met 'n ritueel of met 'n gewoonte nie. Ek en jy is besig met eerbied voor God en met 'n oorgawe om hom te dien. En ek wil net dit sê, toe ek in die wêreld was, het ek die wêreld oordentlik gedien. Maar die dag toe ek my veranderingkie en my change maak, toe sê ek, Here, help my. Ek wil u ook in gees en ek wil u in waarheid wil ek u aanbid. Halleluja. In waarheid beteken om God te dien vir wie hy is en vir wat hy vir jou en my gedoen het. Ek dien hom nie met 'n idee, ek dien hom nie met 'n gevoel nie, ek dien hom volgens sy woorde. En weet jy wat? Die woord is die waarheid. Halleluja. Daarom dien ek hom volgens die Bybel en volgens die woord van die Here. Jy moet ou bekkie maar verdraai, jong. Halleluja. Just bear with me. Halleluja. As ek dit nie kan inkryp nie, dan stamp ek hom in. Maar prys God. Toe jy gebore was, elke een van ons, toe is ons in sonde gebore. Kom, nou wil ek eers lees. Ek het nou sommer dinge hierso wat ek sommer so vinnig wil deurwerk. Hy sê, daarom soos deur een mens in Romeine 5 het sonde in die wêreld ingekom. En deur die sonde het die dood gekom. En so is die dood tot alle mense het dit deurgedring. Omdat almal gesondig het. Die 19de vers is iets moois. Ek haal dit sommer net aan. Hy sê, deur een mens het die sonde gekom. Maar deur een het die regverdigheid van God gekom deur Christus. Wat sê die Bybel? Luister, Galasiërs 3. Hy sê Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Met ander woorde, Christus Jesus, liewe vriende, het jou en my kom loskoop, dat ons nie meer onder die rituele en onder die wettiese dele hoef te staan nie, maar dat hy ons losgekoop van elke vloek en elke teestand wat die duiwel mag bied.
Nou kom die Bybel verder, dan sê hy in 1 Petrus 1, hy sê so, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, deur silwer of goud losgekoop is nie. Hoor nou mooi, 19de vers, maar deur die kosbare bloed van Christus Jesus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkelose. Wat praat hy van? Luister mooi, hy sê, deur die kosbare bloed van Jesus. That was not just blood, but it was precious blood. Die kosbare bloed van die lam wat gekom het. Luister, hoekom is dit so? Want die bloed van beeste en bokke en skape kon ons nie red nie. Salomo dink daaraan. Hy kom by die inwyding van die tempel. Terwyl hy by die inwyding van die tempel is, toe slag hy 22.000 beeste. Hy slag 120.000 skape. Kan u dink aan al die bloed wat uit die tempel geloop het, van 22.000 beeste en 120.000 skape. Ek wil sê, dit was 'n stroom van bloed wat daar uitgeloop het. En hoor my geliefde, niks van dit en alles wat daar gedoen is, kon ons sondes weggeneem het nie. Dit was net die bloed, kan ek sê, dit was net die kosbare bloed van Jesus wat kan red, wat kan reinig en wat kan verlos. Halleluja, glo die kerk dit saam met my. Verder wil ek sê, die bloed van 'n bok en 'n lam kan nie die magte van Satan afskrik nie. Dis net die kosbare bloed van Jesus wat die magte van die duisternis kon breek. Halleluja. Luister, toe Jesus se bloed van die kruis afloop op hierdie goeie Vrydag wat ons dan vier. Luister, wil ek hê jy moet weet, het Satan en sy magte kennis geneem van hierdie dag. Die duiwel het geweet, hierdie dag is nie net 'n normale dag nie. En daarom sal ek en jy dit vier. En ons sal aanhou om dit te vier, amen. Tot die dag aanbreek dat ons hier wegraak. Halleluja, kan ek 'n amen kry. Petrus sê, dis kosbare bloed. Hoekom? Die kosbaar, want jy sien Christenskap sonder 'n boodskap van die bloed is maar net nog 'n valse hoop, is maar nog net 'n ritueel en sal maar net nog 'n byeenkoms wees. Is dit nie waar nie? Jy kry nou se dae dat Islam dit sê, en ek haal aan wat hulle sê, that Jesus is a prophet. Jesus is 'n profeet. Ek luister nou die dag na een van die dametjies van Islam, toe sê sy, we love Jesus. Ek wil sê, the difference between you and me is, you believe in Jesus, and you believe he's a prophet, but I believe that Jesus is the Son of the living God, and he shed his precious blood on Calvary. Hallelujah, and that makes the difference. Luister kerk, ons is in 'n ander dimensie. 'n Kerk wat nie die bloed evangelie preek nie, is 'n dooie kerk. Ek sê, 'n bloedlose getuienis is 'n dooie getuienis. Die Bybel sê in 1 Korintiërs 13:1, dan het jy maar net 'n klinkende metaal en 'n lydenis simbaal geword. Luister meneer, jy moet 'n getuienis hê, maar jou getuienis moet by die bloed verbykom en jy moet weet, ek is besig met die bloed van Jesus. Halleluja, voordat ek nou op die nagmaal trap. Halleluja, luister nou mooi. 'n Gebed sonder die bloed van Jesus is 'n dooie gebed.
Man, jy leer dinge en ek gaan nou, ek het nou nog net gestart hoor. We're gonna hit the road here. En ek probeer nou nie hier dinge sê, jy weet wat nou nie, luister, jy sit net lekker. We're gonna get the word in. Prys die Here, luister nou mooi. In die tempel is dit 'n deel wat die tempel instrumente gestaan het. En luister, kom ek sê net weer vir jou. Jy sien, as jy by die allerheiligste wil uitkom, en jy moet altyd onthou, ek sê dit gereeld en ek sê dit by hierdie geleentheid weer. The Old Testament concealed it and the New Testament revealed it. As jy in die Ou Testament by die allerheiligste wou uitkom, geliefde, moet jy eers by die altaar begin het, waar daar 'n bloedoffer was. En as jy by die bloedoffer verbygaan, dan kan jy op pad wees en glo dat jou offer by die allerheiligste en in die teenwoordigheid van die Here kan kom. 'n bloedlose gebed is 'n gebed wat maar net tot so hoog as wat die plafon is. Prys die Here. As julle ouens, julle 'n bietjie sê amen. Prys die Here. Okay, maar luister. As jy in die naam van Jesus bid, is daai gebed gekoppel, verseker, nie net aan Jesus nie, maar koppel jy daai gebed aan die kruis en jy koppel dit aan sy bloed. Amen. Dis wat die verskil maak tussen ons en ander wat sê hulle glo ook in Jesus, maar ons glo dat ons Jesus het 'n bloedverbond met ons aangegaan. Halleluja. So wanneer ek in sy naam bid, dan wil ek sê, dan vereenselwig ek my met wie? Met die kruis en met die bloed van Jesus. Halleluja. Kom ek sê dit vir u. Die testamentmaker van hierdie testament het gesterwe. Hebreërs skrywe baie daarvan. Maar die oomblik toe hy sterf, toe sê dit dat hierdie testament is nou geldig. Die testamentmaker moes eers sterf. En die oomblik as hy sterwe, of toe hy sterwe, toe raak hierdie testament 'n geldige testament. Halleluja. Luister kerk, ek wil hê jy moet weet vanmôre dat Openbaring 12:11 staan vir jou en my in hierdie testament, sê amen. En hierdie testament sê in die 11de vers dat jy gaan die vyand oorwin en jy gaan hom wen deur die bloed van die lam en deur die woord van dit wat jy sê en jy bely oor die bloed aan die kruis. Jy bely Paasvrydag. Halleluja. Wow. Nou luister geliefde, ons het geen beperking deur die bloed van Jesus nie. We want to declare it reaches to the highest mountain and it still flows to the lowest valleys. The blood gives me strength from day to day, and it will never lose its power. Nou moet jy mooi luister. Hier is die nagmaal. Ek het nie geweet of hier 'n tafel gaan wees nie. Maar Jesus sê by die nagmaal, hoor nou mooi, dit is my bloed wat julle drink in Matteus 26:28. En dan sê hy, en drink almal daarvan. Sê almal. Sê almal. Almal daarvan. Luister vriende, jy moet die tafel van God nie onderskat nie. Hierin lê 'n baie groot krag en ek kan nou nie oor alles praat nie. Maar ek wil net hê jy moet weet, Adam se bloed was bevlek met sonde gewees. Weet jy wat? As jy wil weet, hoekom is Adam dood? Dan wil ek vir jou sê, in die Becky Mans version staan dit. Hy is dood aan bloedvergiftiging.
Halleluja. Luister kerk, kom ek sê vir jou, dit was so vergiftig, daai bloed, dat aan die einde van 6000 jaar later, is daai virus nog steeds in mense, wat Jesus nie aangeneem het nie. Die enigste manier, om van dit ontslae te raak, van daai virus, wil ek hê, jy moet weet kerke, jy moet 'n bloedoortapping kry. Halleluja. Ek sê, jy moet 'n bloedoortapping kry. 'n Seun lê in die hospitaal. Hy was in 'n groot ongeluk. Na weke kom hy uit die koma uit. Die dokter staan by sy bed, lang storie kort. Ek dink om Pieter Snyman het dit nog vertel, hierdie storie. En terwyl hy daar lê, toe word hy wakker uit die koma uit. En hulle sê, jong, jy het 'n geweldige tekort van bloed gehad. Maar ons moes 'n donateur kry om jou te help om bloed te gee, sodat jy kan lewe. En hy lê op die bed, en terwyl hy so lê, vra hy vir die dokter, hy sê, aan wie het ek my lewe te danke? En al wat die dokter sê is, kyk na die pyp en volg die bloedlyn. En langs hom op 'n bed lê sy pa. En hulle het 'n naald in sy aar. En die pa se bloed vloei deur die seun, want hy toe dieselfde bloedsgroepe as hy. En dan loop dit van die pa deur na die seun. Luister, kom ek sê net vir jou geliefde, ek wil hê jy moet weet, daar is 'n bloedoortapping wat eendag bewerk was deur die kruis van Jesus, en deur wedergeboorte het ek en jy 'n bloedoortapping gekry van die ewige God en van ons Vader deur ons Here Jesus Christus. Halleluja. Wie glo dit in hierdie plek? Halleluja. Prys die Here. Hulle begin nou move. Halleluja. Okay, dit beteken ek moet nou aanhou. Moenie worry nie. Ons sal net nou klaarmaak. Nie nou, nie net nou. Ons gaan klaarmaak. Luister, as jy nagmaal gebruik, vat jy die bonatuurlike krag van Jesus se bloed en verdryf jy die virus van sonde uit jou lewe uit. Die nagmaal het 'n geweldige deel van krag wat hy vir jou en my gee. Luister nou wat sê die Bybel. Ek lees 1 Korintiërs. Nou kom hy so in die 10de hoofstuk 16de vers. En dan sê hy hier die woorde. Hy sê, die beker van danksegging, hoor nou mooi. Die beker van danksegging wat ons met danksegging neem, is dit nie, hoor mooi, die gemeenskap met die bloed van Jesus. Wil hê dit moet net so 'n bietjie insink in jou. Wanneer jy die nagmaalbeker gebruik, dan kom die woord by monde van Paulus. Hy sê jy gebruik dit, maar wanneer jy daai beker gebruik, of die vrug van die wynstokke, dan sê hy, ons doen dit met danksegging en het ons gemeenskappe met die bloed van Jesus. Wow! Luister, die feit is, as jy nagmaal gebruik as 'n kind van die Here, hoor my wat ek sê, dan bewe die duiwel. Satan neem kennis dat jy's besig met iets groots. Hey, ek het vir julle gesê, ek is nie hier om kerk te speel nie. We're not in an entertainment center here. We eat the blood of Jesus en ons is besig met die kosbaarheid en met die bloed van die lam en met die dag wat Paasnaweke dan beteken. Wow. Okay, Becky, kalm. Let's just carry on. Luister, kom ek sê jou, Satan en sy magte bewe. Hoor wat ek vir u sê? Satan se woorde, hy skreeu as te ware, ek het hom verloor, ek het haar nou verloor.
Jy sien, hy sê, hulle deel aan die bloede van die kruis. Hy sê woorde sal wees, hulle is bedek met die bloede. Los hom, los haar, want die tafel sê, ek en jy vereenselwig ons met die bloed van die lam. Halleluja. Openbaring 12:11. Julle ken dit seker nou al. Nou moet julle al saam met my begin sê, en ek sal die vyand oorwin. O nee, heerlikheid, ek sal moet baie lank preek. Ek sal baie lank moet preek. Luister, ek sal die vyand oorwin deur die bloed van die lam en deur dit wat ek sê, my getuienis sluit in die kruis, dit sluit in die goeie Vrydag en dit sluit in die bloed van Jesus. En wanneer ek by die tafel staan, sê ek, o Here, dankie vir hierdie voorreg dat ek deel kan hê, want ek het gemeenskap met die bloed van Jesus. En laat ek weer sê, dat laat Satan vlug. Man, jy het te min van die dinge en van die Here baie keer in jou. Nou moet ek pasop dat ek nou nie rof raak nie. Want jy sien, duiwel jaag my pastoor. Ja, hy daag jou, want jy het te min van die bloed. You need to come under the blood. You need to be stained by the blood of Jesus. Kan ek gou hier iets ingooi? Die bloed vra eenheid. Hoor mooi. Kom ek sê vir u, verdeeldheid is 'n gruwel voor God. Come on, laat ek so 'n bietjie die dinge nader sny. Wat sê die Bybel? Hy kom hier in 1 Korintiërs 12:27. Dan sê hy, hoor mooi, die kerk is die liggaam van Christus. If you don't like me, you better start liking me. Because I'm going to be in heaven. And if you want to enter, hoor ek kos los het. Luister, kan jy dink wat sal gebeur as elke kerk in Suid-Afrika in 'n eenheid kom soos die liggaam van Christus? En elke kerk staan op die Bybel as die woord van God en ons glo die Bybel. Weet jy wat wil ek vir u sê? As die kerkewêreld by mekaar kan kom, sal ons Suid-Afrika in 'n oomblik se tyd kan oorneem. Hoor wat ek jou sê? Man, ek ken statistieke. Ek swat hierdie goedjies en gaan kyk daarna. Het jy geweet dat op hierdie stadium sê hulle 85.3% is Christene in Suid-Afrika. As hulle dit net kan kry. Maar weet jy wat? Kom ek sê vir jou, mense baie keer dink meer van hulle kerk. Want jy sien, oupa en ouma was daar. En my papi en mammy was daar. En nou hou vas ek maar aan wat? Aan die tradisie. Luister, daar's ander predikers wat ek jou kan waarborg en ek kan nie name noem nie en ek wil dit ook nooit doen nie, want ek wil nie die oordeel op my hê nie. Maar laat ek jou sê, wat net preek vir populariteite en hulle wil kyk hoeveel getalle hulle by mekaar kan kry. En ek kan nou baie daaroor sê, maar luister my geliefde, laat ek jou sê, ons staan in die dele van die grootheid van 'n God. Halleluja. Luister, kan ek vir u sê, hoekom gebeur dinge nie op hierdie stadium nie? Dis juis omdat mense te veel sit met doktrines. Jy weet, dit battle oor die doop en oor die tale en oor die wegraping en oor die wederkoms. Luister, die bloed van Jesus, wil ek sê, verenig ons as liggaam van Christus. Het jy geweet dat bloed pomp deur jou hele liggaam elke 23 sekondes? 23 sekondes, dan is jou bloed deur elke
elke weefseltjie, deur elke deel wat daar is, dan beweeg hy deur elke orgaan 23 sekondes. Dit is wat ek wil sê, wat sal gebeur wanneer die kerk van Suid-Afrika in 'n eenheid kom en die Bybel begin leer en die woord begin te glo. Halleluja. Daar's nie 'n God vir daai kerke en 'n God vir daai kerk nie. Ek wil jou sê, hy is die liggaam en sy bloed beweeg deur die liggaam wat ek en jy is. Halleluja. Ag, is party wat maar nog net so sit. Maar is alright broer, ek gaan jou nie aan kry. Watch. Nie ek nie, die Heilige Gees. Don't be too big. Halleluja. Ek kan maar saam met ons die Here loof. Nou het ek party ons heeltemal verloor. Moenie worry nie, I love you. Ek is deel van jou en jy's deel van my. En weet jy wat? Ons moet by die Here uitkom en ons moet die liggaam van Christus wees. Nou kom Johannes 13 vers 34. Nou sê die Bybel so, hoor nou, hey, ek lees nie my goede vir jou nie, ek lees die Bybel, ek lees die woord. Hoor wat sê hy? Vers 34, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. En hieraan sal almal weet, dat jy 'n disipel van die Here is, as daar liefde onder mekaar is. Ek wil sê, bind us together, Lord. Bind us with cords that cannot be broken. Weet jy wat, geliefde? Kom ek sê net vir u, ek en jy staan in 'n deel waar ons die familie en die liggaam van Christus is. As die kerkewêreld dit net kan verstaan, dan wil ek sê, ons glo hierdie Bybel, amen. Ons glo in die bloed van Jesus, kan ek 'n amen kry? Ek sê ons glo dan in hierdie tye in die prys wat hy betaal het, kan ek 'n amen kry. Ek sê ons glo in die krag van die bloed van Jesus, kan ek 'n amen kry. Halleluja kerk, laat dit so wees in die naam van die Here en laat hierdie evangelie voortgedra word. Kom ek lees, wat sê die Bybel hier in die deel van Johannes 13, of liewers Romeine 14, die 4de vers. Hy begin so in die ou vertaling, wie is jy wat 'n ander een oordeel? Wie is jy wat dan 'n ander een oordeel? Hoor nou mooi, ek moenie worry nie, ek loop 'n paadjie met jou, laat jy dit kan verstaan. Nou sê hy so in 'n makliker parafrase, sê hy, wie dink jy is jy dat jy so maklik oordeel uitspreek? Jy weet, mense kom ons, en daai een is van die duiwel, en hierdie prediker sê reg, luister, wie is jy? Ek het al gehoor van predikers wat praat van ander predikers, dat ek jou sê, jy's nie eens werd om sy skoentjies uit te trek nie. Hallo kerk, maar ons wil kritiseer. Maar luister, dan sê hy, God sal self besluit wie reg is en wie verkeerd is. En hoor wat sê hy, dis nie jou werk nie. Halleluja. Julle raak stil, is mooi. Terug. My vrou sê altyd, pa, as hulle stil raak, luister hulle diep. Nou luister. Kom ek sê dit vir u. Jy moet net nooit laat die woord jou oordeel nie. Ek het mense gehad wat by my gekom het en dan sê hulle ook, o, jy oordeel my. Luister vriend, ek het te veel geleer in die lewe. Ek oordeel jou nie, maar weet jy wat oordeel jou? Die woord van die Here, die woord wat die waarheid is. Hy gaan jou oordeel.
So moenie as ek die Bybel aanhaal vir my sê, jy oordeel my nie. Nee my vriende, ek oordeel niks en niemand nie. Ek wil jou sê, ek bly net by die Bybel. En as die woord van die Here jou vermaane, kom reg en kom in lyn met die bloed van Jesus, want daarin is oorwinning. Halleluja! Halleluja! Come on, kerk! Prys die Here. Moenie dat ander jou geluk van jou af wegneem nie. Waar is die siel? Halleluja. Kom staan nader. Staan na binne. Ek preek vir jou ook. Moenie laat ander julle oordeel nie. Het jy gehoor wat ek sê? Jy en Jesus weet wat aangaan in jou lewe. Kan ek 'n amen kry? Halleluja, mense wil jou oordeel, hulle wil jou oordeel oor jou uitspreek. Dis nie jou opinie of my opinie wat gaan tel nie. As 'n opinie van die grootheid van hierdie Bybelboeke wat die Here by staan, en dis 'n ja en 'n amen. Glory, glory, glory. Dis 'n ja en 'n amen. Prys die Here. Luister, ons staan of ons gaan val by die oordeele van die grootheid van God. Maar nou wil ek sê, daar is 'n bloedlyn deur die Bybel. Nou gaan ek begin preek. Ek het jou gesê, sê vir die ou, moenie haastig wees nie. Stamp hom weer so, sê as jy wake up. Ek check ouens as hy begin slaap, maar ek sou sê, dis hoe om Becky man so baie raar geraas maak. Hy gee nie 'n oue kans om te slaap nie. Prys die Here. Sê amen. Sê amen. Nee man, stooi 'n bietjie en sê amen. Halleluja. Come on. Prys die Here. Jy gaan sukkel in die hemel as jy nie hier regkom nie, hoor. Jy gaan sukkel, boetie. Daar is nou 'n bloedlyn deur die Bybel. En weet jy, ek wil met u praat. Gou, ek gaan kort wees met die stukkies wat ek gaan aanhaal. En ek wil hê jy moet weet, waar het die bloedlyn begin? Die bloedlyn het begin by Adam en Eva wat in sonde val. Die oomblik toe hulle in sonde val, wat maak God? Hy roep, waar is hulle? Hulle kruip weg. Die enigste manier wat God hulle weer voor hom kon stel. Weet jy wat het hy gemaak? Die Bybel sê, hy moes 'n bokkie slag en die bloed moes loop. En hy moes die vel vat en vir Adam en Eva aantrek, sodat hulle weer voor God kan verskyn. Kan ek net vir jou sê, om die mens van sonde in deel te bring, weer voor die aangesig van God, was daar kosbare bloed nodig gewees. Halleluja. Dink aan Kain en Abel. Nou kom hulle bring hulle offers na God. Wie ken almal die storie van Kain en Abel? Was julle nie in die sonnaarskool nie? Ek sê, wie ken almal Kain en Abel? Here, nou is daar herlewing. Prys die Here. Jy weet, ek moet goed partykeer 3 keer sê, voordat ouens hoor wat ek sê. Luister kerk, Kain en Abel bring hulle offers na God. Kyk na die storie. En julle ken dit, maar ek noem dit. Abel, hy bring 'n bloedoffer van 'n lammetjie. En God sê, ek neem die bloedoffer aan. Jy sien, die offer moet deur bloed kom. Wat doen Kain? Kain bring sy groentetjies wat hy geplant het, daar met sy hande arbeid. Met ander woorde, toe hy dit op die altaar sit, toe verwerp God dit. Hoekom? Want dit was nie met bloed nie. Dit was deur hande arbeid en deur sy eie toedoen wat hy 'n offer na God
God toe wou bring. Luister, jy kan nie deur werke die hemel haal nie. Wil ek jou sê, anders het Jesus vergeefs gesterwe, kan ek 'n amen kry in hierdie plekke. Jy kan nie deur jou eie werke dit doen nie. That's only by the blood of the Lamb. Daar's net een manier wat jy dit sal haal. Johannes 14 sê, dis weer die bloed. En so sê ek is dan die deur. En so sê hy verder, ek is die weg. En ek is die waarheid. En ek is die lewe. Gee die Here eer. Is daar iemand in hierdie plek wat die Here kan loof? Halleluja. Dit alles deur die kruis. Kom ek sê vir u, Noag is 'n besondere oom gewees. Onthou julle uit 'n skip gebou. Nee, party weet dit nie, ek wil net vertel. Hy bou die ark. En weet jy wat? Ek lees iets besonders terwyl ek weer so kyk na hierdie woord. Luister, nadat hy uit die ark geklim het, Genesis 8 sê dit so in die 20ste vers. Die eerste ding wat Noag doen, is hy klim uit en die Bybel sê, hy het van die reindiere in die ark gevat en hy het 'n altaar gebou en hy het 'n bloedoffer voor die aangesig van God gebring om God te eer en om God te dank. Halleluja. Prys die Here. Luister. God wis mense uit. Kan jy dink daaraan, geliefde? Hoor wat ek jou sê, vriende. God wis mense uit. Weens die feit van sonde. Wow. Die bloedoffer moet loop. En hy kom so deur die Ou Testament. Kom ek sê net vir jou. Die Bybel sê in Matteus 24. Dat sê hy die dae van Noag is weer op pad. Die Bybel sê dit so, net soos in die dae van Noag was, so sal die koms van die seun van die mens ook wees. Van die Ou Testament deur tot aan die einde van die Nuwe Testament. Hy sê soos in die dae van Noag sal dit weer wees op die tyd van die koms van die seun van die mens. Die ark se genadedeur gaan toemaak. Ek wil weer vir jou sê, as jy nie gehoor het nie, meneer, die ark se genadedeur gaan toemaak. Halleluja. Luister, kom ek sê vir u, hierdie dinge is realiteite, maar weet jy, dit gaan weer 'n keer gebeur. Die Bybel sê, wanneer die bloed gewas is, gaan vertrek deur die wegraping. Het u geweet, die Bybel sê in 'n oogwink. Weet jy hoe vinnig is 'n oogwink? Dis 11/100ste van 'n sekonde. Nie eers 'n sekonde nie, 11/100ste van 'n sekonde. We gone. Luister, kom ek sê vir jou. Die Bybel sê daar in die 40ste vers, 2 op 'n land, hulle gaan werk, een is weg, een bly. 2 werk by die meel, een is weg, een bly. 2 lê op die bed, een is weg, een bly. Luister vriend, luister, wanneer die kerk van die Here weg is, en weet jy wat gaan daai ouens sê van hierdie wêreld, as ons as kerk weg is, hulle gaan sê, dank die Here, hulle is weg. En ons gaan roep en sê, dank die Here, ons is weg. I'm going home to be with Jesus, and I'm only gonna make it by the blood of the Lamb. Halleluja. Luister vriende, kom ek sê vir u, dan na dit 7 jaar van hel wat op aarde gaan losbreek, die antichrist gaan oorneem. Die dag as jy my nie weer sien nie, ek het vir mense al baie keer in my gemeente gesê, die dag as jy my nie meer hier kry nie, dan moet jy weet, he just disappeared with the anointing of the Holy Ghost, en ek is weg, en dan sê ek, gaan dan na my huis toe, daar staan 'n paar karretjies, daar's meubels, ou maat, laai.
Maar ek jou een ding sê, jy wil nie agterbly nie. Want die kerk gaan vertrek. Only by the blood. Dis net die bloed gewastes wat dit gaan maak. Ek het nog 'n lang preek. Ek sal moet begin so ingaan. Nee, moenie worry nie. Ek maak jou net senuweeagtig en kyk hoe toets ek jou. Hy sê, dankie, Here, is amper klaar. Nee, ek is nog nie klaar nie. Dankie vir daai 60%. Kan die ander 40 saamklap? Dit klink goed. Nou klink dit na herlewing. Prys die Here. Halleluja. Ek like hy chommy vir my. Hy sit hier by my. Hy het my hand geskud. Luister vriende, kom ek sê vir jou dit. Dat wanneer ons hier weg is, kom ek noem dit vir jou. Hulle gaan optrek teen Israel aan die einde. Maar hoor my, elke nasie, Suid-Afrika, oom Cyril, you're gonna pay up. Want ek wil jou sê, daar's 'n God wat kennis neem. En as jy op gaan trek teen hierdie land, weet jy wat, kom ek leer dit net gou vir u weer. Jong, ek is nou heeltemal van die baan af waar ek wil dit sê. Ek voel die salwing sê, ek moet dit sê. Ek is nie onder die besluite van 'n regering en van die ANC nie. As hulle besluite neem, is dit nie my land wat dit gedoen het nie. Dis sy regering. Ek wil sê, o Here, help my, kan ek nie die boodskappe by hom uitkry nie. You're gonna pay up. Jy kan Israel na die wêreldraad toe vat. Jy kan hulle gaan aankla met al jou ouetjies wat daar sit. En weet jy wat, kom ek sê vir jou, hulle het miljoene rande al gemors en hulle het nêrens gekom nie. Israel staan Boeta en Israel weg en Israel gaan oorwin. Want weet jy wat, die Here is met hulle. Sê die Bybel, die God van Israel slymer en slaap nie. En is dieselfde God wat oor jou en my is. Come on. Halleluja. Luister, kom ek sê vir u, ek kan baie aangaan daar. Kom ons gaan gou na Abraham en Isak toe. Toe maar ek preek jy altyd so lank nie. En julle lighuisgemeente bly stil. Prys die Here. Maar ek sal preek tot ek klaar is. En totdat die dinge deur is. Dankie, dankie, dankie. Come on. Ons is nie hier vir 'n entertainment nie. Ek is hier omdat ek my God dien en die bloed erken. Hierdie dag praat van groot stories hoor. Abraham en Isak, laat ek gou daar kom. God vra 'n wat? 'n bloedoffer. Hy vra 'n bloedoffer, hy sê, jy moet jou seun op 'n altaar gaan sit, jy moet hom doodmaak en jy moet hom offer vir my. En dan klim klein Isak so op, en ek maak net 'n lang storie kort, en dan klim Isak so op en dan sê hy, waar is die lam, vader? En weet jy wat sê Abraham? Hy sê, God sal 'n lam voorsien. Luister, 42 geslagte later, toe vat God die Vader Jesus as die lam op Goeie Vrydag en hy lei hom tot op Golgotha. En toe hy daar kom, wil ek vir jou sê, halleluja, toe sterwe hy in jou plek, in jou plek, in jou plek en in jou plek. Halleluja! Hy het gesterf ter wille van jou en my. Die kosbare bloed van Jesus. Kom ek sê net vir jou, dis waar ons verlossing lê. Meneer, dame, dis waar jou reiniging lê, net deur die bloed. Dis daar, by hierdie Goeie Vrydag, wat die engele hulle boeke reg gekry het om te sê, hulle wat nou hierna kom en Jesus se kosbare bloed aanneem, skryf ek hulle name in die boek van die lewe. Wow!
Ek skryf, luister, ons is nou koningsseuns en koningsdogters. Wie is koningsseuns in hierdie plek? Steek gou op jou hand, manne. Sak, wie is koningdogters? Halleluja, en wie is draadsitters? Kyk, ek wil jou sê, ek vat jou vinnig hier na die deel toe van die altare toe. Sê, hoe heerder, ek wil jou nie los nie, boetie. Luister, kom ek sê vir u, Eksodus 12, kom by die Paasfees. Die Jode is 400 jaar in Egipte in slawerny. En wat sê God vir hulle? As julle wil behoue bly, as julle wil, sê dit saam met my, as julle wil behoue bly, slag 'n lam, en dan vat julle daai bloed en julle smeer dit aan die deurposte van julle huise. En dan sê hy, en die vernietiger shall pass over you. Die engel sê dit so, when I see the blood, I will pass over you, hallelujah. Luister, weet jy wat leer dit my? Dat die bloed beskerm, sê amen. Ek sê die bloed gee krag om te verlos uit slawerny, sê amen. Ek sê die bloed gee oorwinninge en vat jou Kanaans land toe, sê amen. It's only by the blood. It's only by the blood. The blood will never lose its power. It reaches to the highest mountain and it flows to the lowest valley. The blood give me strength. Wat sê Johannes? Nou kom Johannes so en dan skryf hy dit. Hy sê hier in Johannes 1:29. Kom ek lees net vir u. Hy sê die volgende dag, dis jou Bybel wat dit sê, hoor. Die volgende dag, toe sien Johannes Jesus na hom toe kom. En wat sê Jesus? Hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Eintlik kon hy gesê het, hier is die offer, wat sy bloed gaan gee, wat julle sondes gaan wegneem, sê amen. Luister, laat ek net vir jou sê, hierdie lam is sonder vlek en rimpel. Hierdie lam is rein en is heilig. Jy sien die bloedlyn van die Ou Testamente, van stiere en bokke en offers wat gebring was, het verwys na die Nuwe Testamente, en die bloedlyne is vervul deur Jesus, ons heiland. Halleluja. Halleluja. Barach, Baruch, Abba, Shem Adonai. Heer, my julle stil. Dit sê net geseënd is jy, as jy kom in die naam van hierdie Here. Prys die Here. Luister my geliefde. Kom ek sê vir u. Jesus word die Goël uit die Ou Testament na die Nuwe Testament. Die groot voorbeeld is gebruik toe Boas vir Rut moes koop. En weet jy, hy betaal toe Boas vir Rut 'n losprys. Hy het 'n prys betaal. En weet jy wat gebeur? Hy koop haar as wat? Hy koop haar as sy bruid, as sy eiendom en as sy erfgenaam. Jy sien, hy het die Goël geword. Goël beteken net uit die Hebreëse dele uit om te sê, Go is hy verlosse, en El beteken God. Met ander woorde, God verlos. En Jesus in die Nuwe Testament gaan deur die bloedlyn. Hoor my, sluit by Openbaring, die 1ste hoofstuk, die 5de vers. Hoor wat sê die Bybel, jou Bybel. Hy sê Jesus Christus, die getroue getuie,
aan hom wat ons lief gehad het, om ons van ons sondes gewas het in sy bloed. Wat ons van ons sondes gewas het in sy bloed. En toe sê hy, en hy het ons gemaak, konings en priesters van hierdie wonderlike deel. Luister, kom ek sê net vir jou, dit vertel jou en my, wie en wat ons is. Luister, dis die bloed wat sonde uitwis, sê amen. Ek sê, dis die bloed wat Satan laat vlug, sê amen. Ek sê, dit is die bloed wat siekes genees. Ek wil sê, dit is die bloed wat vrese wegneem. Man, laat die petrolprys doen wat hy wil. God got a plan. I say God got a plan. Halleluja, gee die Here eer. Hy het 'n plan, hy het 'n plan. Hy het 'n plan, kerk. Moenie worry nie. If you worry, you die. If you don't worry, you... Oh, is it? Okay. So why you worry? God verlos. Weet jy, ek het hier gesê, hy het gekom deur sy bloed, om jou en my bruid te maak, om jou en my eiendom te maak, en om jou en my erfgenaam te maak. Ek het hier geskryf, wow. Het julle geweet dat Pastor Dudley se naam is, wow. Dis sy betekenis. Toe ek en sy ma hom sien, toe sê ons net, wow. En moenie waag om hom wow te noem nie. Be respectful. He is your leader. En jy gehoor wat ek sê? Ag, prys die Here. Moenie worry nie. Moenie worry nie. Okay. Onthou, die bloed is die enigste weg na die saligheid. En ook na die ewige lewe. Godsdienste verklaar in hierdie tye, all the roads lead to Rome. Ek wil sê nee, die weg hemel toe is gebaan deur goeie vrydige en deur die bloed van Jesus. Halleluja, kan ek 'n amen kry? Deur hierdie dag wat ek en jy belewe en deur die bloed van Jesus. Wow. Luister. Ek wil hê jy moet hoor. Hebreërs 9. Dan kom hy so. En dan sê Hebreërs 9 hierdie woorde. 22ste vers. Hoor waar eindig het. Wat is die eerste boek in die Bybel? Kom klas. Weet jy daarom is Genesis? Okay, it's in the beginning. Genesis. Wat is die laaste boek in die Bybel? Wat? Openbaring. Okay. Hoor wat sê Openbaring by die laaste deel. Dan sê hy, en alles word met bloed gereinig. Nie Ou Testament, nie Nuwe Testament. Alles word met bloed gereinig, ook volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. As dit nie vir hierdie dag was nie, was jy en ek verlore. Want sy bloed het gekom, hy het dit gegee en hy het dit in die dele gestel. Nou gaan ek sluit. Wie is jy? Pas op, boetie. Jy sê nie vir my halleluja nie. Gee hom 'n lekker hande klap. Prys die Here, ek weet nie wie was dit nie, maar watch it. Halleluja. Okay, nou gaan ek sluit. Prys die Here, nou is die stilte daar. Jy maar bang vir hierdie oom, jong. Ek sê ook, haal jou sommer uit en ek skud jou soos die lede jou skud of iets. Luister. Sonder bloedvergieting. Hoor my meneer, ek het jou gesê, ons is nie met 'n speletjie besig nie. Ek is nie besig met entertainment nie, kan ek 'n amen kry. Ons is besig met die groot seën van God. En al preek Becky Mons tot 5:00, dan wil ek jou nog sê, it's gonna be worth it all. Halleluja, dankie vir daai hande klap. Prys die Here, moenie worry nie, ek is te lank in die bediening, ek kry nie groot koppe nie, ek is lank al by daai goed verby.
Maar luister kerk, ek gaan nou 2 gedeeltes gou net met jou deel by die afsluiting. Daar is 3 hemele wat daar is. Ons noem die eerste hemel, sê ons dis die wolkehemel en waar die voëls vlieg, en dit is waar die dinge gebeur, hier wat ons met die oë kan sien. Die tweede ene is, kan ek dit noem, die blyplek, ek wil sommer die slaapkamer van Satan noem. Die tweede hemel. Dan is daar 'n derde hemel, dis die plek waar God woon. Kan gelees, Paulus sê, hy weet, hy was daar, by die derde hemel. Luister, maar nou moet jy onthou, ons is hier by die eerste hemel. Dan is daar 'n tweede hemel waar die Satan se blyplek is. En dan is daar 'n derde hemel. Met ander woorde, as ek en jy hier vanaf wil deurgaan, moet ons deur hierdie tweede hemel gaan. Dis 'n lekker storie hierdie. Dis 'n lekker storie. Kom ek sê vir jou, die dag as jy sterf, gaan jy deur die slaapkamer van Satan gaan, deur die tweede hemel. En weet jy, Satan sal roep en hy gaan sê, laat hom gaan en laat haar gaan, want hulle het die merk van die bloed van Jesus aan hulle deurposte. Laat hulle net verbykom. Halleluja! Wow! Luister, ek wil hê jy moet weet, kan ek sê, die bloed laat ons verstaan dat ek en jy is bestem vir die hemel en nie vir die hel nie. Kan ek 'n groot amen in hierdie plek kry? Jy is bestem vir die hemel en nie vir die hel nie. Halleluja! Luister, my finale woord is dan nou uit Johannes 3:16. Wie weet wat sê Johannes 3:16? Ag, jy is nie intelligent as jy jou handjie opsteek nie. Dit is die goue reël in die Bybel. Jy behoort dit al lank al te weet van jou bekering af. Ek sê, wie weet wat sê Johannes 3:16? Heerlikheid pastoor, jy moet my nou net nie triekie so nie. OK, ek gaan jou 'n storie vertel. Johannes 3:16 is 'n wonderlike skrif. Nou sê die Bybel so, en ek gaan dit nou stadig vat, en ek wil dit net ontleed. Nou sê die Bybel, want so lief het God die wêreld gehad. Mooi. Dat hy Jesus gegee het. Mooi. Sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie. Nee, wow. Jy verstaan nie mooi nie. Want jy sien, dit sê vir my dat daar's liefde van God. Nommer 2 sê, hy gee. Nommer 3 sê, jy moet glo. Maar die 4de woordjie is verlore. Dat as hy dit sê, beteken dit dat jy kan verlore gaan. God het lief. God het gegee dat jy en ek kan glo. Maar hoor my, daar's 'n deel wat sê, verlore wat? Verlore. Hoor my geliefde, hierdie reël sê hoekom hierdie goeie Vrydag nodig was. Hoekom Golgotha daar moes gewees het, kan ek 'n amen kry. Want jy sien, dit gaan alles dat die mens kan verlore gaan terwyl daar 'n God is wat jou en my lief het. Sê amen. Halleluja. Sonder die aanneem van Jesus en sy bloed aan jou deurposte en jy vrygemaak is van sonde en van jou gewoontes en al daai slegte goede, dan wil ek jou sê, luister, is jy verlore.
Jy kan hom ken soos die moslim hom ken, maar as die bloed van Jesus in die betekenis gekry het en aan jou hart se deurposte is, because it's only the blood that can save a sinner's soul and set a man free. Ek gee die Here eer as jy dit glo. Ons vier Paasvrydag, Goeie Vrydag. Maar hierdie dag sê, en weet jy, ek het dit vir my mense gesê, en ek weet daar's ouens, hulle gaan kuier en so aan. Luister vriend, liefd. Maar ek wil net vir jou sê, hierdie is die belangrikste naweek vir die kerkewêreld. Is die belangrikste naweek ooit. Ja, gee die Here eer, want jy klap nie vir my nie, jy klap vir hom. Is die belangrikste naweek, want voordat ons dit, wil ek sê, is hierdie dag waar ons redding bepaal is. Is net twee mense in hierdie plek. Twee groepe wil ek eerder sê. Nommer 1, ek het die bloed aan my hartsteer. Ek het hom aangeneem en ek is verlos deur die bloed van die lam. Of nommer 2, jy moet nou kies en jy moet nou besluit. Die Bybel sê in Johannes 3:16, God het jou lief. Maar Romeine 3 sê, almal het gesondig. Almal is net die bloed wat jou kan koop en jou 'n eiendom en 'n kind kan maak. Reg deur die Bybel het dit bloedoffers gevra. Tot by Openbaring 1, by die 5de vers, wanneer die Bybel sy laaste deel gee, en hy dan sê, hierdie woorde, deur Jesus Christus, aan hom wat ons lief gehad het, en wat ons van ons sondes gewas het, in sy bloed. Buig jou hoof, Vader. Dankie dat ons by hierdie oomblikke kan stilstaan in die naam van Jesus. Here, ek weet U sit kosbare mense. Maar Here, as hulle nie by die bloed uitgekom het nie, is vandag die geleentheid. Jong mense, ouer mense en baie ouer mense. Ek wil nou vra, Here, dat U met hulle harte praat. It's only the blood that can save a sinner's soul. Ek vra nou in Jesus naam oor hierdie plek dat U sal hoor en dat U sal help in Jesus naam. Elke hoof gebuig, elke oog gesluit. Meneer Dametjie, het jy waaragtig by die bloed uitgekom? Het jy gevra dat die bloed jou reinig? Laat die bloed jou skoon maak en dat jy die getuienis dra deur die Heilige Gees in jou hart. Ek is nou 'n kind van God. As jy nie seker is nie, gee ek jou vandag 'n kans. Net daar waar jy sit, jy kan net jou hand opsteek en weer laat sak. Orals oor hierdie vergadering. Daar gaan die eerste, tweede, derde. Daar gaan hande op, orals deur agter. Gaan hande op, nog hande. Baie dankie. Is daar nog 'n hand? Gou, hier voor, daar. Ek sien nog hande wat opgaan. Luister meneer, dame, you need the blood. You need the blood. Dis die bloed wat jou was. Daar's nog hande wat opgaan, nog hande. Baie dankie. Ek gaan nie 'n afslaarsbesigheid hou nie. As jy nou voel, o Here, as ek vandag sterwe, weet ek waar is ek op pad heen, dan wil ek jou sê, as jy nie weet nie, dan moet jy vinnig jou hand opsteek en sê, bid ook saam met my, moenie worry nie, ek gaan jou nie in verleentheid stel nie, hier is talle hande opgegaan, 'n laaste keer vra ek, daar's nog hande, nog van ons jong mense, dankie manne, vroue, baie dankie, nog, baie dankie, hande gaan op, 'n laaste keer, meneer, ek pleit nog eenmaal by jou siel, moenie wag, tot dit te laat is nie. Ek pleit by jou. Wil jy nie jou hand opsteek en sê, neem die wêreld, gee my Jesus. Laaste keer, dankie, ek kan maar die hande laat sak. Ek wil hê die gehoor moet staan. Die julle gehoor staan.
En nou wil ek hê, jy moet saam met my bid. Bid agter my aan hardop, of jy nou Jesus het, en of jy nou die saligheid soek. Hulle wat Jesus het, gaan hardop bid saam met u, en hulle gaan dit bely, saam met al die hande wat opgegaan het. Sê hardop hierdie woorde, Hemelse Vader. Kom ons probeer nog harder, Hemelse Vader. Ek vra nou, in Jesus naam, was my in die bloed. Maak my u kind. Ek breek met die wêreld. Ek breek met sonde. In Jesus naam. Neem my nou aan. Skryf my naam in die boek van die lewe. Ek wil u dien. Sê hard, ek wil u dien. Ek sal u dien. Ek gaan u dien vir die res van my lewe. Ek gee my hele lewe oor in die hand van die Here. En ek dank u nou daarvoor. En almal wat dit glo, gee die Here die eer en die lof en die aanbidding. Gee die Here eer in hierdie plek. Gee hom eer. Gee hom eer. Gee hom eer. Kom aan, loof die Here nog eenmaal. Saam met siele wat by die Here uitgekom het. En dat jy weet, dat ek weet, ek is by die Here. Kan jy die Here nog aan 'n klap gee? Kan jy 'n beter een gee as die vorige ene? Dis vir my Skepper, dis vir Goeie Vrydag, dis vir die kruis en dis vir die bloed. En almal wat dit glo, skreeu amen. The blood of Jesus. Oh, there is power in the blood of Jesus. Oh, there is power in the blood of Jesus. It washes whiter than the snow. Hierdie diens het al so lank aangegaan, ek gaan nie sleg voel oor nog 10 minute, jy staan op. Ek is verlos deur die bloed van die Lam, verlos, daarom sing ek so bly. O, toe die Heilige Gees op my loop van my. Come on, hallelujah! Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Oh, verlos, daarom sing ek so bly. O, toe die Heilige Gees op my neerdaal, van blydskap sing ek so bly. Hier is die waarheid. Die bloed van Jesus het betaal, sodat jy die Heilige Gees kan ontvang. Amen. En ons gaan hom weer sing. En jy gaan uit jou hart sê, Here, vul my opnuut met die Heilige Gees. Is jy reg? Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Oh, verlos, daarom sing ek so bly. Toe die Heilige Gees op my neerdaal, van blydskap. Ek wil dit hoor sê, ek is verlos deur die bloed van die Lam. Oh, verlos, daarom sing ek so bly. O, toe die Heilige Gees op my neerdaal, van blydskap ek so bly. Halleluja. Die probleem van die Pinksterkerk is ons is baie keer gered van die beld af boontoe. Kan jy jou bene tot bekering bring en 'n bietjie beweeg? Ek is verlos deur die bloed van die Lam. Oh, verlos, daarom sing ek so bly. O, toe die Heilige Gees op my neerdaal, van blydskap sing ek so bly. Volle mos, ek is verlos deur die bloed van die Lam. Toe die Heilige Gees op my neerdaal, van
I'm gonna stay right under the blood. Come on. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood, where the devil can do me no harm. Oh, no harm, no harm, no harm, no harm, no harm, no harm. Oh, no harm, no harm. Where? Come on. All you want to and say, I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood. I'm gonna stay right under the blood, where the devil. Love you on and on. Oh, no harm, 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 where the devil can't do me no harm. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Geen Here lof. Gee me Heer. Amen. Sê achter my aan. Sê duivel. Help my. Duivel. Die bloed van Jesus is teen jou. Amen. I'm gonna stay right under. Whoa. I'm gonna stay right under. I'm gonna stay right under the blood, where the devil can't do no Oh, no harm, no harm, no harm. No harm, no harm, no harm. No harm, no harm. Where the devil. Yes. Hallelujah. Hallelujah. As jy nou nog nie in die oorwinning is, dan is dit jou eie skuld. Hallelujah.